Here we are. Daar is hy. A wonderful Friday morning here in Windhoek. Die weer is amazing. Ja. Maar dit is hierdie, it's like this mild weather before it's going to get cold this weekend. It's going to get cold this weekend. Ek dink so, maar dit is 'n pragtige Vrydagoggend. Yes. En ons het ons Braaibroodtjie kompetisie vandag. Ja. Ons het 4 spanne vandag. Julle sal sien ons het die wonderlike bydrae hier van Bakpro. Ja. En ons het ook ons Bakpro vriende hier by ons vandag. And Bakpro have just launched their brand new Tom and Jerry everyday white bread, long life, which is low in fat, high in energy, and a source of dietary fiber. So here you go, your long life bread from Bakpro. Ja. Tom and Jerry, my 2 favorite cartoon characters from my early childhood. Ja. Nou ja, ons sê vir hulle baie dankie. Ons het 'n klompie mense wat saamkuier vandag. Ons sê by voorbaat, ons het weer so 'n klein bietjie van 'n internetprobleem vandag, maar volg ons so goed as wat julle kan. Yes. Ons gaan aan, ons gaan ons ding doen. Ons gaan rustig wees. Our sound should be good. Ja, wat. Ons gaan tussendeur lekker met die mense gesels. So julle kuier net lekker saam met ons vandag. Goed, kom ons vat gou ons eerste breek en dan kyk ons net so vlugtig wat in die koerante aangaan vandag. Wat dit vir ons op Vrydag. Wat natuurlik ook Jock Duvenage daar van Bushman Meat Supplies. Hy is die man wat julle moet skakel hom by daai telefoonnommer 081 281 2421. Lekker vleiskeuses daar. En dan natuurlik het ons nog, sê ons nog dankie vir adverteerders iBit Agri. Hulle is beskikbaar 0814762282. Koffie dan ons nog weet ons nog. Yes, and then for your funeral solutions, speak to Abigail from Fern Funeral Solutions, and Abigail, she does all the assisting with her team at the time of an end of life. It might be in your family where you need that assistance. They take care of all the administration, all the plannings, all the organizing. It's actually fantastic to have such a service here with us in Namibia. Ja, daar is hy. Goed, ons is terug op hierdie pragtige Vrydag, Food Friday. Julle kan lekker saamkom kyk. I love Food Fridays. Ja, is altyd 'n lekker. Because we can always drink a beer at 10 o'clock in the morning. Ek gaan nou myne staan hier naby my. Ja. In die koerante vandag staan nie veel nie. Ek het so 'n interessante storieetjie oor die Tsumeb-lughawe. Yeah, we've got the same thing. 'n Redelike kontroversie op hierdie stadium daar in die gang, maar dit is die spoglughawe wat op hierdie stadium letterlik verlate staan en besig is om te vergaan. Dit sluit ook die aanloopbane. Ja. So dis een van die stories.
En dan die enigste ander storie wat ek het is die miljoene wat verlore is as gevolg van veediefstal. Okay. Dan word beraam so 54.2 miljoen se wild en lewende hawe wat gesteel is. Die waarde van 26.9 is weer teruggekry. Maar dit is die verliese op hierdie stadium volgens die statistieke 2022 tot nou toe. Ons praat van 2681 gevalle Right. van veediefstal wat landwyd aangemeld is. Interessante artikel, gaan lees bietjie meer daaroor. Yeah. So I've got the same story about the Tsumeb airport. It's actually a little bit sad to actually hear this. There seems to be a joint venture between certain parties, and it looks as if this now has to go to some kind of decisive court. Right? What is it called? Arbitration. Ja, arbitrasie. Arbitration, and then the other one is where the judges basically look at the cases. I just can't get the word now. One is arbitration, the other one is where the judges... Mediasie. Mediasie and arbitration. Arbitrasie, ja. Arbitration is probably the right one to be used in this, because a judge, a deciding judge, would now need to take a decision on this. Yeah. What is a bit sad regarding all of this is that Tsumeb is, in terms of the central north, a very strategic airport. And not only for tourism, but also for the mining sector, the building, the contractors, Yeah. you know, civil services and all that. Tsumeb is a very strategic airport for air travel. And it's actually sad to see that this is happening to the Tsumeb airport. Ja. Ja, hartseer om dit te weet. En weet jy wat, toerisme nie? Ja. Daardie lughawe was baie populêr geweest en strategies, soos wat jy gesê het, veral vir die Etosha besoeke Right. en al die lodges in daai wêreld. Sure. Soveel so op 'n stadium dat hulle oorweeg het om die lughawe se wat noem hulle se graadgradering Yes. op te gradeer vir groter en vir ander vliegtye. Right. Right. So ja, dis nie goeie nuus dat dit gebeur is op hierdie stadium nie. Wie sê môre? Wie sê dag? Ons het baie Infostreamers op die show vanoggend. En let me just go. Piet Spies van Bloemfontein, dis lekker om jou op die show te hê. Josie Becker van Swakopmund, dis schön dich auf der Show zu haben, Josie. Ek moet weer vir 'n slag by Josie gaan kuier. Tia Skut is ook hierso, sy sê môre. Tia, jy sal seker maar 'n draai moet maak. Hier's 'n paar interessante mense hierso wat deelneem aan ons braaibroodjie kompetisie. Dan Karretjies Karstens, hy sê môre julle lekker braaibroodjies dag. Hy het gesê hy sit ons nou in Henties en hy kan nou nie deelneem aan ons braaibroodjie kompetisie nie. Toe het hy vir my nou so 'n klip gestuur vanoggend hoe sy braaibroodjies lyk. En so ek dink ons moet maar 'n plan maak dat ons vir karretjies net vir 'n slag weer Windhoek toe kry. Ja, nee, verseker. Ja, en Paul Hayward, hy sê môre julle lekker dag en naweek vir julle. Ek geniet altyd julle program. Baie dankie Paul. Herman Oosthuizen. Hy moes al lankal hierso gewees het, Herman, maar hy sê dag sê julle, hy kom later 'n bietjie gesig wys. Mindy Antonissen is op, Jackie Skeepers is ook op en Mindy Antonissen se favorite span is Team Misfits. Okay. Right? Okay. So what you can do is you can just go to our Facebook page and we've put a poster up there and you can go and check out who the following teams are. We've got 4 teams today. So go and check us out. Ja, verseker. Ons het 'n klomp gaste hier, ons gaan nou vir hulle hallo sê. Maar die beste is julle kan natuurlik saam kom kuier vandag. Yes. Hier by Nikos. Altyd lekker. Hier's al 'n hele klompie mense hier in die agtergrond wat kom inloer het. Meeste van hulle is besig met hulle broodjies en so meer. Ek dink ons gaan sommer wegspring en kyk of ons so binne die volgende sekonde ons Bakpro manne hier kan kry. Ja, dat hulle gou kom hulle we'll be chatting to So Bakpro. kom ons ek gaan net gou na hulle videoetjie toe dan Koffie kan jy hulle die eerste een roep om te kom gesels. Okay.
Daar's ons videoetjie, julle videoetjie. And a very important man who joins us this morning, Jacques Atted. Hallo Jacques, is lekker om jou op die show te hê. Ja, is lekker om hier te wees. Ja. Ja, Jacques, ek is bly dis ons is opgewonde oor julle betrokkenheid. Ja. En ons hierdie is maar net ons begin Ja. van 'n klomp goed wat ons saam gaan doen. Yes. Ek wil maar net baie dankie sê vir julle belangstelling, Ja, jy weet. dankie. En ons sal die ding saam groei. Ja, nee, ek dink hierdie gaan nou net die begin wees. Ek dink dit is potentiaal om iets groots te maak. So Jacques found out about the Infostream Braaibroodtjie competitions, and subsequently through one of our salespeople managed to get through to us. En ons het amper van ons stoeltjie afgeval toe Jacques vir ons gekontak het. So Jacques, weer eens baie dankie. Bakpro is a very significant food provider in Namibia, isn't it? Yeah. You guys are in the bread business. Yeah, so not just bread alone. We do the meal, bakmeal, Okay. broodmeal, alles. Ja. So, en dan het ons nou maar net as 'n value add onder die Bakpro reeks het ons nou maar die brood uitbesluit met. Ja, so jy het ons nou hierso met die brode verskaf in terme van die braaibroodjie kompetisies gaan van nou af vir die res van die jaar almal net met Bakpro brode braai om hulle braaibroodjie kompetisies te maak. En Jacques het ingestem, hulle stap die pad met ons tot en met die grand finale in November. Nou dis lekker. Ja, And that is baie lekker. really good. Tell us a little bit more. Vertel ons 'n bietjie meer van hierdie spesifieke, hierdie nuwe Tom and Jerry brood. Yes. Ja, okay, so ons het nou maandag, as julle in die mark gesien het, is hierdie brood het nou Tom and Jerry karakters op. ja. Ons is baie opgewonde oor dit. Dit is 'n bemarkings agreement wat ons gemaak het met Warner Brothers self. So dit is die eerste van Namibia waar Regtig? 'n brand 'n Wow. partnership maak met 'n internasionale maatskappy soos dit. Yes. So dit is vir ons baie opgewonde. En hierdie kampanje gaan aanhou tot en met September 2024. So Okay. hierdie is nou maar die begin. Daar's nog baie opwindende goedjies wat ons beplan en wat ons nog wil uitrol. Ja. So ja, nee, is lekker en dan is lekker besig. Duisend dankies. Ons gaan die spanne so een vir een bekendstel en dan gaan ons kyk ook wat julle sê. Julle gaan moet begin broodjies proe. Ek sien ons tyd stap aan. Ons sal nou vir die manne sê hulle moet hulle goed begin regkry. Ja. Want daar is ons moet iewers moet ons 'n uitslag vandag hê. En as ek so rondkyk, lyk dit asof dit Ja, nee, verseker. Nee, verseker. Ons gaan so een of twee advertensietjies vat en dan gaan ons hoor hoe ver die man is. Baie dankie en lekker saam kuier vandag. Okay, daar's hy. Goed. Kom ons kyk gou. Daar's hy. Net fotosessie tyd. Daar's hy. Baie dankie. Dankie julle. Goed, kom ons sê gou net baie dankie vir die mense wat ook vir ons geskenke gee vir Vadersdag. Ek dink dis belangrik dat ons ook net vir hulle dankie sê. So daar het ons Vadersdag van My Optics. Baie dankie. Dis wonderlik. Kom ons kyk gou. Ek het nog hier 'n paar ander advertensietjies wat ons ook wil vat. Ons het met Muffin Man gepraat. Onthou dat julle tog julle bydrae gaan lewer vir daardie fondsinsameling. Dis Christopher wat die Engelse kanaal gaan sê, maar hy verkoop die muffins. 0812422265. Gaan doen dit tog sodat julle kan daai bydrae lewer want daai geld word ingesamel vir 'n baie spesifieke fonds. Dan sê ons ook baie dankie vir Namib Smoke Meat House. Voetsek Winter Friday special, daar het julle dit. Julle kan julle bestellings plaas by 081 240 8688, okay? 081 240 8688 kan julle bestellings plaas vir by Namib Meat House. En dan ook baie belangrik. Farm and Ocean, Liesel, baie dankie. Hierdie is Vadersdag geskenke. En volgende week Vrydag gaan daar 'n wenner getrek word vir Vadersdag. So ons sê baie dankie vir Farm and Ocean. Hierdie is 'n lekker hamper. Kyk daarna, hy het lekker brandas en 'n koutjie en 'n sak. Hierdie so 'n self-start sak charcoal, biltongkie, koelebox en so meer. So dit is deel van Vadersdag geskenke. Volgende week gaan ons daarna kyk. En dan moet julle ook net onthou daar is nog
op 22ste Julie is daar nog 'n kompetisie wat plaasvind en dit is die by die Officers Club. Dis 22 Julie. Dis die potjiekos kampioenskappe by die Officers Club. Julle kan vir Antoni daar skakel. Hy is die man wat die reëlings tref. So moenie dit vergeet nie. Maak seker julle gaan daar ook 'n draaitjie maak. Dit is 'n Saterdag. So dit gaan net baie lekker wees. En dan wil ons net weer eens baie dankie sê. KV is gou hier agter besig. Hy kyk net gou dat die spanne hulle dinge doen. Die ouens moet hulle kossies begin regmaak, want ons judges moet dan vir ons die beoordeling doen. So ons gaan vinnig weer Tom en Jerry se advertensie vat en dan gaan ons met die spanne begin gesels soos wat hulle self voorberei, wie in die span is en wat hulle gaan doen. So ons is nou weer terug. Was hy? Ek het eerste 2 deelnemers hierso. So julle is span Geen nou? Team Uniek. Team Uniek. Ja. Hulle is absoluut uniek. Chef Nick, baie dankie jy kuier saam. Ek mis jou die chef's white. What is right? Yeah, I think today we'll do something a little different. Hansi reached out to me and said, are you free Friday morning? I said, yeah, I definitely am. So Ja, pulled good. in for a bit of a fun time. Hansie, jou span bestaan uit wie? Dis myself, Nick, Andre en Chris, 3 broers. Okay. En ja, dis Unique Trading CC. So Okay. ons doen konstruksie, renovations, transport en dan 'n nuwe firma, Colorscape Namibia, Okay. wat nou op die been. Oh, baie sterkte, baie sterkte. Wil julle secret recipe vir ons gee? Julle wil sê wat dit is? I don't know, hey? Let me give it out. So, on the Braaibroodtjies, we've done a nice little red onion, balsamic chili onion, which has kind of been rendered down or cooked out last night. We're doing 3 cheeses. We've got a buttermilkeza, we've got a mature gouda, and a mozzarella. Ja. So we put those sort of 3 cheeses, they're different colors and whatnot. So when you cut through it, you should get a nice little contrast with the 3 colors coming through, hopefully. And then we did a little, for a side dish, we did a bit of guacamole. And you know, being in Namibia, we've done a little kapana on the side. So we got some nice salsa, we got some lekker steak, and a little bit of spice. So Goed. did a nice breakfast. Wel, al wat ek vir julle manne kan sê, is dit is 11:15. So julle moet aan die gang kom. Ons is aan die en klaar kom. Dan as julle reg is, moet julle kom present. Ons gaan. Okay, 100%. goed. 1000 dankie. Ek sê net weer, ons het vandag weer so 'n bietjie van 'n internet challenge, maar moenie worry nie, ons bring die beste wat ons kan. Andersins kom kuier julle saam met ons. Dis lekker om julle hier op Infostream te hê. Goed, ons is terug. Hier's 'n ander Hannes by my. Hallo. Hannes, 'n ander Hannes. Ek begin dit deesdae baie moeilik vind as ek sê Hannes, dan spring almal op. 2 van hulle. So ek dink ek gaan nou dit noem maar net hou by Kaffie en by Hannes, dan weet ek wie's wie. Ja nee, Sê gou wie's julle span vandag? ons is Team Misfits. Ons Ja. het nie geweet ons moet 'n naam inskryf nie. So ons het op laaste sekonde het ons maar net 'n naam uitgedink en ja, nou moet ons ook maar stiek by dit. Dit maak nie saak nie. Ja. Die naam is naam. Wil jy vir ons sê wat is julle Braaibroodtjie se challenge vandag?
Om eerlik te wees, ek weet nie wat alles op die broodjie is nie. Dis Andrew se afdeling. Okay. Ek het dit gereël, hy moet dit bou. Dis 'n lekker een. Dis 'n lekker een. Ja. Ek raak ontslaaf van hom. Hulle gee die ander ou skuld. Ja, nee man. Dis great. Anders baie dankie. Ek wil ook vir jou baie dankie sê vir jou moeite wat jy gedoen het. Jy's deel van ons span. En veral dat ons hierdie pad kan begin loop met Bakpro. Daar's nog baie wat ons met hulle gaan doen, vir hulle gaan doen. So ons sien vreeslik uit daarna. Dis 'n plesier, enigiets. Sê vir jou sterkte ook met julle broodjie. Ons gaan die manne moet begin hulle goed bymekaar sit dat ons kan proe. Ja, ons wag net vir die vuur om klaar te maak, dan sal ons seker aan die gang spring. Goed. As hy- Ons gesels. Daar sê, Kaffie is nog besig hier agter my. Ons kyk gou wie's die manne wat saamgesels vanoggend. Kosie Hen. Môre. Hy sê sien uit na lekker broodjies. Dankie Kaffie en die span vir die geleentheid in die gasvryheid. Dis Kosie Hen. Gerrit Steenkamp. Anders maak brandewyn broodjies. Ja nee, kyk Gerrit, ek is nie seker waar hy besig is op hierdie stadium nie. Tuisa Jakob sê môre. Josie Becker hier in Swakop ook so 'n bietjie dink ek aan die koue kant. En dan ja, jy weet Brink. Daar Karabop se wêreld. Jou Kaffie het vir ons ook 'n lekker broodjie gebring. Ons gaan nou weer daaroor gesels. Is jy terug? I am back. I had to That's go and it. sort out a couple of things. Nee man, jy Jy find yourself bekwam, sê maar. Ja nee, ek is nog met Yvette besig. Right. Sy sê nou gaan my kinders net bakprou eet. So dis presies wat ons wil hê. And that's exactly what we want to see happening. Ja, uit Karabop. Dankie Yvette. En dan Chantel. Daar sê sy lekker dag sê Jackie Skeepers in die Antoniese. Ja. Ja, ekskuus. Go Team Misfits en dan Herman Oosthuizen. Okay, dit lyk my ons is ek wil en baie dankie dat julle geduldig is met ons vandag. Die bestes kom kuier saam, dis die lekkerste van alles hierso. Kom doen dit. Hierdie is nou die muffins waarvan ons gepraat het. Right. So these are if you go back, I think it was yesterday's, no, or the day before yesterday. Yeah. We had somebody on our show on Wednesday. It was Christopher Duplessis. He and a couple of mates are going to be swimming the English Channel. Yeah. Right. And they are doing that for fundraising. And they are, in fact, making these muffins themselves, believe it or not. And they are selling them off. So why don't you just go and support Christopher, who's going to be swimming across the English Channel. And have one of these muffins. They're absolutely delicious. Dankie Kaffie. Vir jou inisiatief om 'n paar te koop vir ons om by te dra tot hierdie fonds. Dis reg. Ja. Goed, ons het van Kosie Hen en dan weet ons nog daar. Ons het vir Kosie Hen, hy sê hy sien uit na 'n lekker braaibroodjie. Dankie Kaffie. Span vir die geleentheid en gasvryheid altyd Kosie. And he says also Terry shouldn't be working at this stage. O ja. Yes, but we've got a special surprise for you in terms of our very supportive chef, Terry, for Father's Day. Okay. But we're not going to say Nee. Maar hulle gaan dis 'n groot geskenk. yes. Karen Malan sê, môre daar het julle daar 'n broodjie gehad. Wel nog nie nou nie. Ons die spanne is besig om hierso by Nico's Pub and Grill aan te gaan met hulle broodjies. Sommiges van hulle het hulle broodjies al op die roosters. Ander spanne wag nog eers vir die groot oomblik wanneer hulle dit gaan doen. So ja. Kom ons maak gou nog so 'n advertensiebreekie. Dis altyd lekker. En dan kan julle skuif julleself reg, kry julle koffietjie. Ons gaan kyk wie van die spanne is dalk al reg. Wat vir ons eerste broodjie gaan kom aanbied. Ons is nou weer terug by julle.
Vat dit vir ons op Vrydag. Goed. En nou het ek die geleentheid, ek het 2 nuwe aanbieders gekry. Dis ek hier gelukkig hier. 2 splinter nuwe aanbieders hier by Infostream. Zelly en Jackie. Wat is dit? Julle spannaam vandag? Jay Malay. Jay Malay. Yes. Dit klink amper soos iets wat jy op 'n broodjie kan sit. Yep. So that is definitely. ietsie jammerig, ietsie special. Ons sê niks. Wat is julle geheim vandag? Daai kan ons nie sê nie, want dit is 'n geheim. Dat kan ons nie sê nie meer. Onmoontlik om het twee Maar dit sê dit vrouens- alles in die naam. Is dit? Maar goed, kom ons kyk. Wat sê wie's daar by jou? Eintlik moet jy nou daai goed lees, Zelly. Dit is nou Chef Terry is op die show. Hy sê morning everyone en hy sê vir Kosie, hy sê I'm always working Kosie. So daar het jy die antwoord gekry. Chef Terry, baie dankie ook vir jou bydrae vir Vadersdag. Volgende week het ons 'n groot Vadersdag geskenk. Julle moet onthou om Vrydag volgende week in te skakel. Dan die eerste geskenk gaan wees My Optics gee 'n sonbril weg vir 'n gelukkige pa en jy kan self jou sonbril gaan kies. So dit is van My Optics en dan het ons natuurlik ook 'n lekker groot geskenk van Farm and Ocean. Nou die is 'n hele hamper. En hierdie hamper is het nou brandas in en hy het 'n Coke in en dan het hy 'n selfstart pak charcoal en hy het 'n koeleboks en biltong en smeer. So daai is eintlik 'n lekker geskenk vir Vadersdag. En dan as jy nou vandag wil vleis bestel, ons praat nou braaibroodjies, maar as jy wil vleis bestel, dan kan jy by Nam of Smoke Meat House skakel by 081 240 8688. So daar het julle dit. So julle twee moet aan die gang spring. Ons wag. Nee, ons gaan Is julle reg? storm en dan is ons die beste Ons van daar. die beste vir laaste. Okay. Nou goed. Ons sê vir julle dankie en ons sien julle in die volgende paar minute met julle kossies. Okay. Dankie. En dan is ons natuurlik mobile D-Tech. Julle kan vir melkies skakel. Hulle moet eintlik kom saam kuier vandag. Vir al julle behoeftes, kontak hulle telefoonnommer is daar. Diagnostics. They Yeah. check your car at your house. So, they run these diagnostic tests. Ja. En natuurlik Rentokil. Rentokil Namibia. Telefoonnommer 0811274422. Ons het 'n baie interessante gesprek gehad met hulle. En nou die dag was eintlik lekker geweest om so 'n bietjie meer te weet van en veral nie net bye nie. Ja. Daar's 'n klomp insekteprobleme. Yes. Veral met die verandering van seisoene. Dit is net hoe dit is. If it goes from summer to winter, we're going to have an insect problem. Yeah. But then when it comes again from winter into summer and the first rains fall, then by a ducky, then we've got other insects. You know, one of Zelly's favorite is the locust, die algemene huisspringkaan. Regtig. Regtig. Sy is nie bang vir spinnekoppe of slange nie, maar as dit 'n springkaan is, dan is dit nou maar so. Dis hy. Miskien cheers. praat ek nou daar 'n bietjie uit die huisie uit. Cheers. Cheers, julle kom kuier saam hier by Why Nico. don't you come and make a turn here Yeah. at Nico's Pub and Grill? Our teams are ready. We've got around about 20 people here surrounding us. The beer is cold and the Underbergs are just fantastic. Cheers, daar gaan nie. Cheers julle. Renee Bottas is ook op die show en Chantel Miljoe is ook op die show. Sy sê lekker Jacks en Zelly, julle gaan wen. Ja. So Baie dankie vir julle geduld vandag ook. ja. Baie dankie. Hoop julle volg die show daarom redelik.
So ek sê ons het bietjie challenges met ons internet, maar dit maak nie saak nie, ons kyk nog steeds lekker saam. Dit gaan for the scores. Yes, absolutely. En onthou dis nie die laaste braaibroodjie nie, dis die eerste een wat kleurvol is met Bakpro saam. So ons sê vir hulle baie dankie. You've got to remember that we've had 4 winners up to now already in the previous Braaibroodtjie competition. Ja, dis So waar. these other 4 teams that were the winners, they are automatically going through to the grand finale in November. Ja. Jy het iets gesê van mense wat belangstel in containers. Kan jy vir ons 'n bietjie meer inligting gee wat dit aanbetref? For those of you who are in need of used containers, you can contact Fritz Kaufmann at 081-127-7491. Get into touch with Fritz and he can sort you out when it comes to you needing a container. Hoorie Kaffie, net vir interessantheid. Is daar 'n aanvraag vir containers? Wel, ja, daar's altyd mense waarvan ek weet wat containers soek. Is dit? Veral daai mense wat basies spasie het in die industriegebiede. Ja, They are kommersiële gebied. interested in containers because they could put up safe storage. Maar you know? natuurlik, ja. That's- Ek wonder of die container home designs Yes. al besig is om pos te vat in Namibia. Well, I know that Tony Viljoen Ja. from Kippie's Dance Bar. Ja. He's got a plot farm in the Omaruru area. Ja. And his other half was also here just now, Nina was- Nina. yeah. She's coming back in the next couple of moments. They actually built their home on the plot out of Ek kan containers. ek And it looks daar is nog fantastic. balletjies vandag. Môre balletjie. Goed jy. Daar is nog 'n vriend van ons wat ook saam kuier. Jy moet liewer hier kom kuier. Gepraat van mense wat saam kuier. Right. Baie dankie Warta vir julle gereelde ondersteuning wat ons aan betref. As ons ten minste as ons die beeld nie reg is nie, is ons klank reg. Yes. En dan yes. sê baie dankie aan Warta. Ek gaan nog weer vinnig gou insetseltjies speel en dan gaan ons hopelik al kossies proe. So moenie weggaan nie. Ons is nou weer terug. Infostream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, Infostream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of Infostream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of Infostream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use. Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of Infostream Namibia. Images, videos, or other content provided to Infostream Namibia is done by contributors or participators' choice, and Infostream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on Infostream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact Infostream Namibia at infostreamnamibia@gmail.com. Daar is ons terug met een van ons gereelde bydraers en liewe vriend. Ja, baie Balletjies. Kyk, die hele oefening van vandag is ek het eintlik net nie verbygekom om te kyk. Dit is my braaibroodjie verkeerd gegaan. Yes. Maar die storie werk so. Kaffie sê altyd kom kuier saam en dis presies wat gebeur. Balletjies, het jy al 'n braaibroodjie kompetisie deelgeneem? Ek het al het daai jaar toe die Daar by Bende. by die Bende O, was. dit is reg, ek onthou. Maar ek was nie baie suksesvol geweest. Dinge skeef geloop. Nee, maar wat het julle nie nee, julle het 'n Jägermeister gehad. Nee, ons ja, dit maar ons met 'n biltongbroodjie bygemaak, Ja. maar ek dink die judges het agtergekom as 'n kwesbok.
Well, ek sien. I'm totally with you. Hoe val die hele storie plat? Maar ek is so bly jy kuier saam en onthou net jy kan dit beteken nie jy is gediskwalifiseer nie. Al wat mense doen is jy kom onder 'n dekmantel in vir die volgende kompetisie, dan laat jy iemand anders inskryf. Yes. Maar dan is jy die sous-chef. Okay, dit So jy verstaan dit. Kyk, met ander woorde, jy is nie die hoofbraaier. Ek's net voorhoofs. Jy's net oorhoofs. Net voorhoofs. So ons kan weer planne maak. Jy moet 'n lekker dag hê. Dankie vir jou saamkuier. En ons gesels weer later met jou. Dankie hoor. Dankie hoor. Dan gaan hy. En dan dink ek, Dirk, ons moet ook 'n bietjie met Renée Botha praat. Ja. Of hy nie ook vir die volgende kompetisie braaibroodjie span wil inskryf. Dit is mos al daai mensies wat so mooi na ons boere gekyk het toe hulle nie gras gehad het nie. Dis Can you baie remember waar. that? Hierdie gou speel. Ons Okay, goed. Hier's 'n snaakse wind wat nou begin waai. Ja. En ek het nou vanoggend was warm, nou ewe skielik is dit raak dit onplesierig. It is effectively what is happening. It's this cold front that is slowly but surely moving in. Okay. So eintlik soos ons nou hierso sit en ons verwag dat die weer eintlik so nice en warm bly soos dit omtrent 'n uur en 'n half gelede was. Kan 'n mens duidelik voel hier kom 'n koue windjie hierso by ons in Windhoek nou deur. Okay, so looking at the weather for the rest of the day, partly cloudy and cool in the Karras region, but hot in the northeast, elsewhere sunny and warm to hot. Prepare yourself for this weekend. It's going to get cold in the south, and the Met Office actually has got a cautionary advice to all the agricultural and farmers out in the south that they need to take the necessary precautions. Die probleem wat ons het in die suide en natuurlik ook in die Noord-Kaap is dat hierso nou so vroeg wintertyd dan gaan dit baie gepaard met reën onder in die suide en as daai skape nat raak en dit begin koud raak dan vries hulle. They literally freeze and they die. Ja. So is daar 'n cautionary note vandag. There is a cautionary note which says cold Arctic air is expected to persist in the south. Please take the necessary precautions. Alright, daai het julle dit. Maximum temperature vir die res van die dag, Windhoek 22, Ondangwa 30, Katima Mulilo 32, Otjiwarongo 28, Omaruru 28. Julle gaan 'n lekker naweek. We are leaving for Omaruru. Yeah. Well, not Dirk and I, but Wouter de Bruin and I. We're going to go and entertain some people in Omaruru. We're looking forward to that. En dan ja, so die suide, Keetmanshoop 17, Karasburg 16. Raak bietjie koel. Ja. En dan buitepos 25, Babas ook 25. Okay. Koffie, dis nog mense wat saamkuier. Kom ons kyk, Renée Botha, ja. Ja, hy sê hy sal graag wil deelneem. Hy sê ons gesels Infostream. Dat is baie nice van jou, Renée. Zirk Kutsie is ook op die show. Hallo Zirk. Jy kan 10 en ook 'n braaibroodjie span op 'n call, né? Natuurlik. Kan jy? Natuurlik, sir. Ja, en dan wil ons ook net vir Zirk as panel beating baie dankie sê vir julle ondersteuning altyd. Ons waardeer dit opreg. Ja. En dan Heike I've got to pronounce this right. Courageous. Heike, ek hoop nie I hope that I don't mispronounce your name. She says the Tom and Jerry bread, and that's absolutely right. I think from now on, there are going to be a lot of families out there that are going to say Tom and Jerry. Nee, verseker, daai is absoluut dis verseker daar. Dis verseker daar. Nou goed. Het jy nog mense vir wie ons bedankie sê vandag? Ons sê Zirka's panel beaters. Daar's 'n poster. Anders doen jy die video. Okay. Goed. Kom ons wys op die show.
Was hy? Hier's foto's. Ek het sopas foto's gekry van die syde af wat ek op die oomblik nie kan deel met julle nie. Want terwyl as Dirk en ek die show aan die gang het, dan kan ons nie meer die nuwe, wat noem ons dit, the new content. Ja, die inhoud kan ons nie nou ook in laai terwyl ons in die laai gang nie. is. Ja. Maar ek kan vir julle een ding sê, die syde is op die oomblik bitterkoud. Dirk, as jy hierna kyk, dis absoluut koue daai. Nee, ek wil net die foto's maak dat ek hoendervleis kry. So, but what we can do is we can load these photos onto our Infostream Facebook page, and I'm going to do this now. Ja. And then you guys can go and all just suss it out. As jy net na die foto's kyk, dan Ja, klaar is jy al klaar. Ja. Goed, julle en ons sê maar net weer maak seker dat julle vir Christopher gaan ondersteun. Vir daai belangrike fondsinsameling. Ek het 'n ander ene wat ek ook net vinnig met julle wil deel. En dit is een van ons public service announcements. Ons noem dit 'n PSA. En dit is vir die nasionale kankerdag, is die National Cancer Walk. So 'n van stap. Jy kan registreer. Daar's die kostes. Pathcare, baie dankie dat julle deelneem. Daar's 'n klomp mense, Interpack, die Dome, Wellspring, Joseph and Snyman, 'n klomp ouens wat deelneem. Dis die National Cancer Walk. Nou, julle moet daarop let dat Windhoek het syne, Swakop het syne, Walvis Bay het syne, Rehoboth het syne en Tsumeb het syne. So julle moet gaan deelneem aan daardie, dit is ons PSA, ons Public Service Announcement. So maak seker dat julle tyd spandeer daaraan. Van dit vir ons op Vrydag. Die ouens hier agter is aan die gang. Dis aan die gang. Ja, hierso is hier's die judges besig. Dit lyk lekker. Dit lyk lekker. So kan nie wag nie. Ons gaan nou gaan ons eerste broodjies proe. Right. Maar ons hou julle op hoogte, moenie bekommer nie. Julle sal presies weet wat aangaan. Ek tussentyd wil ek net gou weer dankie sê vir ons kom ons noem dit vriende wat bydra tot Vadersdag. Die Vadersdag geskenk volgende week Vrydag. Gaan Calvie die vraag vra en dan is die volgende pryse te wen. My Optics, die Ben Papak sal vir hom 'n sonbril kan gaan kies. En onthou Johanna kuier saam met jou donderdag. Dit gaan baie nice wees. Ek sien baie So Johanna kom kuier donderdag saam met jou. En dan ook natuurlik is daar hierdie lekker hamper van Farm and Ocean. Yes. En dan het chef Terry vir ons kom kyk of ons vir waar is ons Julia? Ons miskien kyk of ons vir julle ook die hamper kan wys van chef Terry. Het jy van sy souse? Nee, jy het nou nie die souse daar. Given that already away. Okay. Julia, kan jy vir ons gou daai
Ja. We've got 2 judges. Okay, then Gabriel also needs to be a judge. Dan Julia, kan jy vir ons daai hamper net gou kom wys, daai een van Chef Terry. Ons gaan nou vir julle nog een van ons geskenke. Dit is nou Chef Terry het gesê, luister hier, so ek gaan ook iets gee. So dan is hierdie 3 groot pryse. Die een is nou Farm and Ocean se My Optics en die ander een is Chef Terry wat so lekker groot hamper saamgestel het. En dan is daar nou die geurigste souse waaraan jy kan dink. So ons gaan in die volgende minuut of wat gaan ons dit vir julle wys. And then also what I've just done, thank you Herman Oosthuizen and also the friends from the south. They sent us photos on how cold it is in the south. I've put the link in there, so all you need to do is just right click on the link and open up this particular link in a new tab and you can have a look how cold it is in the south at the moment. Ja. Julia gaan gou vir ons hier is nog 'n pragtige geskenk. Julia, Yes, wat? En dis heerlike souse. dis heerlike souse en dan 'n heerlike chili atjar en heerlike spice van Nambasco wat vir ons geborg is deur Chef Terry. Dag, fantasties. So ons gaan daai slaat ook vir julle byse. Dankie Julia. Luister dankies. Daar het julle dit. Vadersdag kompetisie volgende week. Daai Chef Terry baie dankie vir hierdie is 'n beautiful hamper met van die geurigste souse wat hy self vervaardig. Yes. So baie dankie daarvoor. Ons gaan nog weer gou ons videoetjie kyk wat Bakpro aanbetref. Baie dankie weer eens Bakpro vir hierdie wonderlike dag. Ons gaan nou hoor wat sê ons judges. Okay, Koffie. Like it vorder ding hier agter. They are. We've got the first team that is currently being judged by our 3 judges, and we are now waiting for team number 2 to get their stuff ready. Of course, there's a braaibroodtjie, but with different condiments around it. So yeah, it's a new kind of approach to braaibroodtjie competitie, right? So well, let's see when the first team comes around and tells us about how their braaibroodtjie is going. Ja, ons sal uit die aard van die saak sal dit nooit weer dieselfde wees nie. Right. Ek bedoel, as ons klaar met die Infostream braaibroodtjie kompetisie gaan ons heel waarskynlik 'n resepteboek aan saamstel. Ja. Met nuwe braaibroodjie resepte en ek dink ons moet dit ook doen. Daar gaan nogal stywe reëls wees vir die laaste kompetisie in November. But Team Unique, they are the first ones that have finished their braaibroodtjies, and from what I can see is that they've been judged accordingly. Obviously, they're going to be coming here. They come. Hier kom Hansie. Hansie is op his show. He is going to show us what Team Unique has prepared for us. Laat ons borg Bakpro wat deel word van die braaibroodjie ding. Ons kyk gou hierso. Hansie, jy kan vir ons sê wat jy hier het. Ja, kyk, lyk heerlik, lyk mooi. Ek dink ek het basies klaar verduidelik wat gebeur. Die Right. idee is as jy die broodjie vat, skep jy guacamole en die ding salsa bo Okay. en experience. So this is guacamole. Ja. That is Salsa? the salsa. Ja. Tell us more about your braaibroodtjie. What is on the braaibroodtjie? It's got caramelized onions and 3 different cheeses Wow. Okay. 3 different cheeses, caramelized onions, and tomato. and tomatoes. En dan kapanna met tradisionele kapanna sous. Heerlik. Kyk hierdie Julia, jy moet hierdie een kom afneem. Hier's Right. kapanna
So I'm going to take the braaibroodtjie, Ja. right? The world famous braaibroodtjie, and take some of this guacamole and just put it on top, you say? No? Ja. So En there ek we gaan go. 'n salsaatjie vat en die Ja. salsaatjie daarop sit Okay. en dan gaan ek hom probeer saam met hom laat hy so loop. Kom ons kyk hoe maak hy. Kom ons kyk hoe maak hy. Maar nou kan toch nou. En ek But kan this is absolutely delicious. Ja, daar is edible flowers. Edible flowers. ek gaan myne met die blommetjie eet. This is Kon ek what I daai- love about this. You've got the taste of the three cheeses. You can literally, because you can't say it as, let's say, a Gouda or a cheddar or whatever. It's a perfectly combined cheese braaibroodtjie with a little bit of salsa. Let me do that on my bite number 2, if I just don't waste so much. Dis absoluut heerlik. Laat ek dit 'n bietjie so. Dit is heeltemal Baie geluk aan julle span. Ek weet nie wat die judges sê nie, maar ons gaan nou hoor. Ons gaan nou hoor wat hulle sê. Baie dankies aan die broers en Chef Nick wat nie deelgeneem het. Team Unique. There we go. All right, one more bite and then Hansie's out of here. Ons gesels nou weer saam met julle. Dit is heerlik. Not totally different. This is salsa. Baie lekker. Ik heb nog nooit dit gehad van tevore nie. Ons gaan eers eet, ons kom nou weer terug. Jy eet met Bakpro brood. Ja? Die nuwe Bakpro brood, Tom and Jerry braaibroodjies. There we go. Ek kan vir Jerry hier inproe. Dis heerlik. Baie dankie Hansie en span Team Unique. You are great contributors. Thank you so much. Maar gaan ons. Weet jy, ek eet nog steeds. This is delicious. Ek eet nog steeds. Absolutely great. Die kapanna, met die kapanna sausie was heerlik. Ja. Absoluut heerlik. Met die eie en die kaas. Perfect. Fantastic. Different Baie lekker. cheeses. Wie Great praat stuff. saam nog? Okay. Die skutte sê vir Hansie skutte behoede hom as ek nie 'n woefkardoes kry nie. Wat 'n woefkardoes? Doggy bag. A doggy bag. Oh, is that a woofkar? Is that the official word for woofkardoes? Ja, die Afrikaans blijkbaar. Never too old to learn, am I? Ja. Ek het al baie gehoor brakkie, sakkie en so meer. Right. Maar ek is nie heeltemal seker nie. Hierso. Kom maar om, Emma. Kom maar om. Jy kan maar hier langskom. Hoe lyk ons volgende spanne? Se deelname? Team Bakpro. Team Bakpro. Julle kan kom bedien vir ons. Dankie Emma. Ja. Hier's 'n klomp biere wat nou opgelaai word vir die manne. Maar dis heeltemal reg so. Vir jou. Baie dankie. Daar's ons. Daai kant sit. Ek dink terwyl ons vir Team Bakpro wag, sê ons net gou eers weer baie dankie vir Nikos dat ons hier by sy plek vandag saam kan kuier. Ons is nou weer terug.
Van dit voor so Vrydag. Wat is weer terug? Dinges aan die gang hier agter. Yeah, our second team is being judged as we speak, but just before we basically get back to our next team presenting their Braaibroodtjies, we have prepared a nice little beverage. Huh? Ja. For Team Bakpro. Ja, nee, Ek dink hulle verdien dit die ek meeste. dink definitief ons kan vir hulle ietsie gee. Nee, verseker. Waarna toe ek wil terugkom is net hierdie winterfoto's van die suide af. Ek het nou 'n bietjie meer in detail na dit gekyk. Dit is vandag 'n moeilike dag om 'n boer te wees in die suide. Ja, dis want dit is net bitter koud. It is incredibly cold. Just go to the Infostream main page and you can go and suss it out. Ons sien al klaar Ryan Finis en Erik Kiri het daarna gekyk. Ons share ook hierdie foto's. Dit gaan bitter koud raak hierdie naweek. So haal maar julle baadjies uit en moenie probeer om te gaan swem of iets nie. Nee, maar ek dink oor die algemeen want ek sê vandat ons vanoggend begin het tot nou toe. Right. Het die temperatuur hier by ons ten minste omtrent 2 grade geval. Yes. Want dit is nou ewe skielik net koud hierso. Hier in die agterkant het ons manne wat kan kom. Ja, kom hulle. As hy team Bakpro. Ja, hier het ons vir Kosie. Koos, Kom. Nee, hierdie is vir julle. en hierdie is vir julle. Ook Die vir julle. twee biere. Julle brood saam met julle brood. Ons het hierdie spesifiek vir julle gekoop. Okay. Ja. Steek dit dan double park ek. Okay, Kosie, mag ons, vertel ja. ons hierso. Basically ek het vir julle 'n triple decker gebou. 'n triple decker. Dis triple decker. Dis so as jy nie vleis of wors het, dan maak jy net vir jou 'n triple decker broodjie. Dis die eerste wat ons 'n triple decker het Yes. op die show. Ja, ag, dis om net so 'n bietjie vir 'n jy weet, as jy kan 'n bietjie speel met jou kos. Okay. Die onderste helfte is dan nou 'n bietjie basil pesto Right. met red onion en chorizo met mozzarella behoort. Die tweede broodjie is in die middel is vooraf getoast. Hy het roomkaas behoort. Okay. En dan kom daar tomatie en cheddar boop. So dis 'n 3 cheese broodjie. So hy het 'n bietjie savory, bietjie sweet met jou kaasies en ek hoop julle geniet dit. En hoe eet 'n mens hom van die middel af? Jy eet hom met jou hande. From the first triple toasty we've got, braaibroodjie. Interessant. Triple braaibroodjie. Wat lekker is jy kan die laag proe. Dis die idee. Jy weet jy kan elke laag kan jy proe. Dis nie asof dit net wegraak nie. Ja, nee, dis mos jy wil mos nou die flavours van die kos hê, so dis dan werk dit wat ek wil probeer het. Nee, definitief. Jy kan soos wat jy in hom byt en hy's heerlik, lekker crunchy. Niks my. Want baie keer as die broodjies brand dan raak hy bitter. Maar hierdie Wel, dit is wat gebeur is as jou ingredients brand dan raak dit bitter. Dis mos man, dis 'n normale ding. Ja. Maar jou temperatuur moet mos so reg wees. Jy wil jou kaas moet smelt, maar jou brood moet nie brand nie. Ek hoop julle geniet hom en my smaak dan op daai broodjie. Maar hy smaak ook soos Tom en Jerry. Das hy. Ek is bly. Like your shirt, by the way. Ja. Maar dankie vir julle hoor. Maar baie dankie. Das hy. Daar gaan ons. Daar is dit net hoor. Dankie. Nee, daar's hy. Tom en Jerry, dis die nuwe reeks brood. Julle moet dit seker maak julle gaan koop dit. Ja. Jy sal nou nie glo nie. Ek het moes nou eers weer op my computer reset want ek dink daar's net hopeloos te veel data wat heen en weer gaan. So I'm just trying to log back on to try and find your comments. As you might know, over the last couple of days, and I'm also not sure whether it's weather-based. We've had some issues with our data, and just for some other reason, it's Maar ons not sal as... aandag gee dan. Julle kry die foto's, julle kry ons klank. Ons sal aandag gee aan die ontvangs, die uitsending. Dit is vir ons baie belangrik. En ek wil net sê baie dankie vir almal wat moeite doen om seker te maak dat die tegniese goed loop. Yes. Dis tog waaroor dit gaan. Goed, lyk my jy's terug. Ek is nou weer terug. Mindy sê, julle het my gebrainwash, ek gaan nou 10 bakbrode koop. Dis baie lekker. Dis heerlik. Get the Bakpro Tom and Jerry bread at your local supplier. Ja. Abby Smith is also on. Good morning, Abby. Nice to have you on the show. Vanessa Weekly, she says, Team Bakpro. I wonder if Vanessa has got connections to Team Bakpro. Ja, miskien. Nee? Maak nie saak nie. En dis 'n hele klomp mense wat saam kuier. Ja. Julle moet by Nico's Pub and Grill kom. Want dis hier sit almal. Kyk. Van die spanne braai daar. Van die spanne braai hier agter.
So af en toe kan sê dis regtig lekker. Dis heerlik. En Wynand het iets sê, dit lyk baie nice. Bietjie laat, maar well done. Wynand has also joined us. And we're just waiting for the judges to please come and judge team number 3. That would be Balikis and Sharky. Kom ons kyk intussen gaan ons sommer so terwyl die judges anders gaan ons gou vir van ons mense weer dankie sê vir hulle deelname, hulle advertensies. Een waarna ek nou skielik dink ons praat van die koue. Ja. Dink ek sommer aan Frosties. Darren from Frosties. He and his team, they are the suppliers of our ice in Namibia. And so ek dink daar ons moet ook van. Dankie ook vir F1 Autotraders, dis natuurlik Andrei. Baie dankie vir sy gereelde deelname aan sy advertensies. Hy is hierso vanoggend by ons. Hy is by 0813877029. Daar baie dankie vir jou. En dan het ons kom ons kyk so ons sê ook weer dankie nog vir Jok die Benaga. Van Bushman Meat Supplies. Daar het ons dit Jok dra gereeld by tot ons show. Baie. En dan wat ek doen is gee vir ons lekker keurige vleise en julle moet vir Jok gaan ondersteun. Daar's die telefoonnommer 0812812421. En kom ons kyk wie ons nog het. Wie dink ek wil ek sommer net voor noem. Ja. En dis die prettigmôre van vlindertjies. Die boeresportdag. That is going Kom ek sit dit op. Cool. Dit is môre maak seker julle ondersteun. Dis 'n gemeenskapsprojek en dis by Marienthal Golf Club. Ja. Maak seker dat julle dit gaan doen en daar's natuurlik nou 'n boeremark, 'n boeresport, perderitte en allerlei goede. Daar sê Wayne Blow maak ook musiek, so dit gaan baie nice wees. Springkastele en gesigverf. Dis altyd vir die kiddies baie lekker. Ja, en dan een van die dae is die 22 Julie. Dis daarom nog tyd. Ja. Dis die Officers Club. Ja. Hulle tyd. Daar is nog tyd om hulle te gaan ondersteun. So julle kan dit gerus doen. Daar het ons dit. Hoe lyk dit? Het ons het vir chef Andrei wat gou hier na ons toe kom want ons het 'n biertjie vir hom hierso. Wat hy chef Andrei is natuurlik ons ander chef wat ons ook altyd baie heel promote promote and he is Andrei, he's also from F1 Autotraders. Ja. Jy het dan net 'n bietjie sak dat ons net kan jou Sorry man. Jy moet die kamera hoor maak, Nou, die kamera so op chef Andrei. Hy is een van ons groot deelnemers en ek dink as gevolg daarvan sponsor ons vir chef Andrei vandag. Jy kry Tom and Jerry. Ja. Bakpro bread. Together with your beer. Ek kry net een brood. Nee, Ek kry twee brode. Ja, dat ek twee brode. Ja, Stap maar. There you go. Jy Koffie, daar dis vir die. jy daar Thank you. You must be by Willemsdal, please. Oh, okay. For my Good. father. Yes, I daai will is do that. glas toebroodjies en daai is genuine toebroodjies. Yes. Dankie julle. Daar sê. Goed, kom waar's ons volgende span? Hier is ons volgende span. Jackie, kom om. Hier is Jackie, sy was mos nou net op ons show ook. Okay, Jackie. Jy moet nou hierso by ons inkom. Ek hierso. And I think you are the last team to have been die laaste span wat gejudge is. Van Wie ons, ek dink daar's nog 'n span, ek is nie Hannes hulle. seker nie. O, okay. ek dink ons moet nog met Hannes met hulle ook praat. Wat het jy hierso? Ek het 'n Malaysian curry mince. Ja. Eie tamatie met 'n lekker garlic pepertjie. Yes. Twee tipe kase is Gouda en mozzarella. Okay. Kom kyk hoe lekker. Kom kyk. Ons maak ons uit mekaar. Jong. Ooh. Hierdie is 'n lekker. Hierdie is wat hulle noem 'n lekker happie. 'n Lekker hap. So daar's ons het 'n tamatie, eie. Tamatie, eie, twee verskillende kase, lekker garlic pepertjie en dan Malaysian curry mince. Wow. Sounds fantastic. Hier gaat ons. Waar het jy dit geleer om te maak? Ek het 'n tannie in Suid-Afrika wat 'n Indiër is, so ek het van jongs af geleer hoe om Indiese curry te maak.
Jo. Tannie, Dit is nie Raja nie, dis regte Indiese curry. Tannie, Dis is in well done. Suid-Afrika. Ek is bly jy leef of jy daar geleer. Hierdie is absoluut Gawie, delicious. ek wil nou nie die kant of daai kant toe nie, maar ek wil amper sê nee, ek gaan niks sê nie. Nee, Niks sê. kyk, ek sal ook maar stil bly, maar kyk wat maak my koppie. Very good. Nee, agter die gordyne. Gordyne. Ek gaan myne eers daar los. Absolutely delicious. But as you might know, No. if you taste braaibroodjies and you've got like 4 or 5 teams en elkeen gee vir jou 'n helfte van 'n braaibroodjie en 'n double-decker broodjie en wat ook al, dan staan jou pens later net so. Maar dit is baie lekker. Jackie, gee weer vir ons die, wat is hier op? Is Malaysian curry mince Ja. met 'n tamatie, eie, garlic, pepertjies, sout. 2 verskillende kase. Baie lekker. Jy weet natuurlik jou fans is op die show van Ek sien so. Chantel Hallo is julle almal. Jackie is op TV Ek is op TV. en Theonie sê ook vir jou hallo. Hallo Tienai. Hallo Chantal, love you guys. Ek dink hierdie ene gaan ek saamvat. Ons het nog ekstra gemaak. Okay. Ek gaan hierdie een saamvat. Dis heerlik. Baie dankie. lekker. Dis Dankie absoluut julle. heerlik. Dankie. Dankie, Jackie. Ja, sy. Ek moet sê hierdie was baie lekker. Dit was baie lekker. Dit was weer iets anders, né? Curry mint is so Kind of brings that curry out. Jy so, hy tingle so in jou mond. ja, weet jy wat? Very nice. Ek was bang dat die sous saam met die mince Ja, gaan die broodjie baie soggy maak. okay. En dit was eintlik baie lekker geweest. Very Die broodjie en ek dink dis heel waarskynlik die Bakpro brode. Ja. Het 'n absolute heerlike geur. Ja. Baie lekker. Ek dink net voordat ons die volgende span kry, O ja. moet ons ook weer net so 'n bietjie ons mond uitspoel. En net ook weet jy dat ons alles weer net kan Net regkry. get it Net right. weer. Because between beer, water, coffee, orange juice, braaibroodjies, Underberg, it's Het ons nog been a nog busy- mense wat gesels? ja, Theonie sê sy wil ook sulke braaibroodjies proe. Theonie kom nie hier na ons toe. Jy weet ons waar is Nico's Pub and Grill. Ja, absoluut. Absoluut wonderlik. So julle kan kom saam kuier. Dis absoluut heerlik. Nou ja, Goed. cheers op julle. Cheers. Ons gaan vat 'n breek. Ons is nou weer terug by julle. Infostream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative, and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, Infostream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of Infostream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of Infostream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use.
Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of Infostream Namibia. Images, videos, or other content provided to Infostream Namibia is done by contributors or participators' choice, and Infostream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on Infostream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact Infostream Namibia at infostreamnamibia@gmail.com. Koffie is terug. We are back. Ja. Yes. Now, an interesting topic that we got here in one of the inserts of the Republican this morning. And this is the Capricorn Foundation. And Marlies Horn, the executive officer of the Capricorn Foundation, says the challenge called on the public to enter these solutions that can create self-sufficient social enterprises to address the issue of food in Namibia and create employment. This is fascinating, and I think maybe we'll be in touch with Marlies Horn a little bit so that she can tell us a little bit more about this. Because is this a warning from the Capricorn Foundation in terms of there's not enough employment in terms of food creation? Precies. Ek hoor wat jy sê. And that is a little bit of a concern here. They are saying proposals from social entrepreneurs poured in for the second phase of the Capricorn Foundation Food Waste Challenge, which concluded in May with a total of 152 submissions made on the open invitation platform. The proposals were evaluated and predefined criteria through expert panels, and the 5 finalists will be selected who will compete for the cash prize of 100,000 Namibia dollars and a brand package valued at 50,000 Namibia dollars from Synergy. That is fantastic to have corporate organizations partaking and getting involved in something like this. The concern I just have is that are we expecting a food problem in Namibia? Wel, onthou nou ons het nou gister gepraat oor die El Nino effek. Yes. En 'n verdere waarskuwing. Nou uiteengesit in die koerant oor 'n verdere droogte tydperk vir Namibië. Nou as dit gebeur, is voedselvoorsiening natuurlik een van die grootste probleme. Yes. En daarmee saam siektes. That's it. Want dit dan weer ander ding. Ja. En dit is nie asof ons maar net heeltyd kan invoer. Ja. Dis nou weer ander probleme. Ja. So jy's heeltemal reg. Dit is 'n interessante gesprek daai. Ja. Ons sal maar kyk of ons daar in die hande kan kry. Goed, julle mag nog saamgesels. Ons stap so na die einde toe. Ons vierde span. Ja. En hulle moet nog gejudge word hier agter ons. Ons weet nie hoe ver is hierdie manne. Okay. Lyk vir my die braaibroodjies, die Bakpro braaibroodjies word afgehaal en hulle is reg om te judge. Ja. Kom ons kyk sommer na ons speel sommer vandag vir Yamaha. Sê vir fuckie met ons those motorcyclists. Saam met hierdie manne vir die kuier. Kom ons kry vir fuckie. Ons sê vir hom ook sommer baie dankie vir sy gereelde ondersteuning by Infostream. Welcome to Yamaha Windhoek, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Windhoek's got tires in stock for all makes and models.
Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Windhoek, your one-stop biking shop. Manol Oil, because you appreciate the finer things in life, and so should your car. Only the best lubricants to keep it running smoother for longer. Available at Global Parts. Hierso is kyk die manne kokes nou, dis die laaste. Dis nou die finale. Yes. Ja. So just that you know, the judges will not be saying who was in third position or second position. Dit gaan bloot om die wenner. Yeah. It's only about the winner. So our judges are going to be telling us after we've tasted these Braaibroodtjies of the fourth and final team as to who the winners are. And I've got to say there are quite a couple of people sitting here at Flico's Pub and Grill. Hulle kou hulle vingernaels af. Want ja, hulle wil graag weet wie gaan deur na die eindronde. Ja, ek moet sê. Ja, nee, verseker. Koffiekos, kyk gou weer, ons sê net baie dankie vir die ek wil net tog net noem Freitag. Ek weet nou Altstad, ek sit hulle maar net op want hulle het ook 'n lekker crispy beer battered hake vandag daar met so tartaar sousie. Terwyl ons nou kos praat. Is hulle daarso? So ons sê vir hulle baie dankie. Onthou tog net om te ondersteun vir Muffin Man met sy fundraiser, dis baie belangrik. Okay, we just need to taste it over here. You guys need to come. En nou ja, dis hierso en dan kyk ons gou hierso's Bakpro slide weer. Baie dankie aan Bakpro vir hierdie projek. Dankie vir ja, en baie geluk met die Tom and Jerry campaign. Ek dink dit is die eerste van sy soort, ek sal amper sê dalk in die wêreld. Maar goed vir Namibia. So kom ons is terug met ons kamera. Ja, en ons het Hannes hierso by ons en ons sit ons Tom and Jerry slides sit ons onderop. Right. Ons slower third, daar is hy. So we have Team Misfits. I think it actually fits. Fits. Ja. Misfits. Misfits was het laaste minuut. Vra vir my van naam, wat moet ek sê? Okay. Ja, nee, daar sit ons het dit. Wat verduidelik jou broodjies vir ons? Okay, so Andrew het eintlik die broodjies gemaak. Right. So ons het 2 kase, bacon, ons het 'n garlic butter aan die buitekant, mayonaise aan die buitekant met 'n garlic butter aan die binnekant. Okay. Ons het die 2 kase gekies, is 'n mozzarella en die normale een dat hulle die vog ter binne hou omdat ons bacon ingesit het. Okay. Anders braai die bacon ook droog. So that's a new trick. Ja. En jou bykosse. Daar's Julia. Ek sou nie nooit mag 'n mens die eet? Ja, it's all edible. Jy kan sê eet, ek gaan nie, maar nee. So hierdie is nie edible. Jy kan, maar ek eet klaar hoender, so ek het nie nog plante ook nie. So Goed, ons sal nie daai eet nie. Julia hier van die sykant af gesê asseblief net nie dit nie. Julia mag mens nie tomaties eet. Okay, baie dankie. Ja, so Julia het vir ons daar ons bord meer presentable gemaak want ons is nie een van ons twee is chefs. Ja, you need a lady in your team. Die hand van 'n vrou. Ons het gefokus op braaibrood. Okay. So may we taste this? Okay, Hannes. Your team, it looks actually very delicious. It's got consistency, but I'm not a judge. Ja, maar ek glo hoe meer 'n ding lekker mors hoe beter is hy. Ja. My vrou praat altyd van 'n morsige broodjie. So die bacon gee daai vogtigheid by die kase in hom intrek. Ja. Verduidelik gou weer. Jy sit die kaas op, dan die bacon en dan weer kaas op. Ja, ons het die tomatie en ons het die eie en ons het alles gedoen. Maar die binnekant dis 'n kaas en dan die tomatie en al die goed en dan die bacon bo, maar die buitekant is mayonaise, nie butter nie. So ons garlic butter is in die binnekant. Okay. Wat na die kaas
trek. Geen interessante smaak, man. Wat ek van hou, is dat die mayonnaise is nie oorweldigend nie, want ek proe nog steeds daai hy's garlic butter. Hy is baie ding ingesmeer. Is net om die brood vochtig te hou. Dit gaan nie oor die kan ek nou amper sê, dit gaan nie oor die mayonnaise as sulks nie. Dit gaan net om die brood aan die buitekant 'n bietjie nat te hou, ja. Nou ja, toe. Dis Hier is weer een van daai wat jy sê, wie weet. Team Misfits, Hannes, julle self mooi kwyt geraak van julle taak hierso. Well done. Baie lekker. So now the next step, we're just going to take a small commercial break. Then we're going to get the judges in. Okay. And their full and final answer. And so stay tuned for that. Okay, daar ons sien ons. Nou sien ons is 'n bietjie groter as net toe. Ons het nou 'n klomp brood geëet. Ja. Die 3 judges wat nou hierdie kompetisietjie moes gejudge het. Shaki op my linkerkant en jou naam is Gabriel. En Gabriel van die Dros. So, ons het tot 'n konklusie gekom. Dit was nie maklik nie. Ons het in diepte hierdie ding bespreek en boordevol geëet. Maar ons het saamgestem oor dieselfde resultaat op die einde van die dag. So, kom ons begin daar by Gabriel, sy nommer 1. Was die nommer 1 daar? Team Unique. Team Unique. Yes. Okay. Wat jy nog eens wat vir bietjie uitgestaan het? Oh, something that stood out for you? It's nice, number 1. Number 1. Something special about number 1, why you choose it? Serving cheese, mozzarella, and 8 tomato. Sorry. Hey, Shaki, wat is jou opinie? Ja, ek is ook nummer 1. Was moeilijk flip het, want al die ander was ook sleg nie. Maar nummer 1 was my baie meer oorspronklik. Die tamatie en die salsa het dit vir my eintlik special gemaak. So dit was maar meer Namibies ook en ja. Dis maar dit. Die ander was goed, die ander was ook goed so. Maar dit is moeilik om te kies, maar ja, number 1. Nee, ek moet sê ek stem saam met Shaki. Hy het dit alles mooi opgesom. Die tradisionele gedeelte was daar so gewees. Die presentation was mooi gewees. Neem die ander manne op te skiet en sê julle moet nie weer probeer nie, maar ek dink hierdie Team Unique hulle was 'n bietjie uniek vandag, so ek dink ons stem saam dat hulle is ons wennertjies van die dag. Team Unique. Hoeveel geld gee hulle? Ons sal nou wag vir die presentasie wat hulle aan ons gaan presenteer. Maar dankie, dit was baie lekker geweest. Okay, daar sê. Shaki. Here we are. Shaki, balletjies, on the chef.
Nikos, right. Chef, hulle is almal saamgestem. So dit was een besluit was eenparig. Has the winner been announced? Chefs het dit aangekondig. Right. En dit is Team Unique. Team Unique. En eenparig, daar was 'n eenparige besluit geweest. Right through. Dat die Well eerste span, done to Team Unique. That is absolutely fantastic. Dis die span met Hansie Skutte en twee sy broers. twee broers, familievriende en dan en ook 'n vriend. Nick, ja. Yeah, so well done to Team Unique. Hansie, congratulations. You guys are going through. It was a unanimous decision by 3 separate judges, and you are going through to the final to be held in November. En ek dink dis daai salsaatjie wat hulle bygesit het. Die vleisie was my afdrie, maar was 'n lekker kapanna met sy sousie. Right. Die lekker wat daai edible blommetjies. Ek het die salsa geniet. Dit was vir my baie lekker. Yes. So dit saam met daai broodjie en dan natuurlik die kaas. Maar briljant, wel gedaan ouens. Well done. Ja, that's it. And we will be in touch in due course for the next Braaibroodtjie competition. We'll be working hard together with Bakpro. Also, Bakpro, thank you very much for supporting Infostream with your Tom and Jerry launch of your new bread. En almal van julle wat daar buite is, baie dankie vir julle. Tia Skutte, jou man het gewen. Ek dink julle kan celebrate vanaand. Tioni, ja, jy's heeltemal reg. Team Unique. En dan net ons vir Gerard Steenkamp. Hy sê ouens môre by die Oval Track. Sal ek 'n bo-baas braaibroodjie maak. Alright. As ek gebruik vir Bakpro. Anders bring hom hier na toe. Bring daai broodjie hier na toe vir die volgende. Yes. Ek is dan vleit my stories uit. We are done. En jy moet veilig ry om Oruro toe. Ja. Okay. And we'll be back again on Monday. Dankie. Onthou hierdie show is moontlik gemaak deur Bakpro en sê vir baie